My hande hef ek op. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend hier by julle. Ek wil julle vra, hoe lank laas het jy Psalm 1 gelees en 'n bietjie tyd met hom spandeer en om te kyk wat die Here vir ons daar wil sê? Toe ek nou weer Psalm 1 lees, toe besef ek die waarde van dit wat daarin staan en ek het gevoel ek wil vandag vir jou weer, al ken jy hom hoe goed, Psalm 1 lees en laat ons kyk wat daar staan. OK, so kom ons doen dit. Hy sê hierso in Psalm 1 vers 1, die 2W. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behae is in die wet van die Here. En hy oordink sy wet dag en nag. So ek wil net gou eers daar stop. Welgeluksalig is die man wat hy sê wat nie wandel in die raad van die goddelose nie en nie staan op die weg van die sondaars nie. So hy sê iemand wat nie luister en sy kuierplekke en sy waar hy hom bevind, sy vriende eintlik die goddelose maak nie. Hoekom nie, julle? Want die goddelose gaan sy goddeloosheid op jou probeer afsmeer. En dan sê hy ook, en hy wat nie sit in die kring van die spotters nie. Het jy geweet dat 'n spotter sal met jou spot? Ja, hy gaan met jou spot. Hy sal met die woord van God spot en hy sal jou God tot 'n bespotting maak en dit tot niks en hom tot niks maak nie. So, ek wil nie deel hê daaraan nie, né? Hy sê maar hy sê sy behae is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En onthou, as hy hierso verwys na die wet van die Here, die wet is wat hulle gehad het in daai tyd, maar hy sê eintlik vir my en jou, iemand wat die woord van God liefhet. So het jy die woord van God lief, want dan sê hy gelukkig sal jy wees. En dan kom hy en hy sê, en dan sal hy wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, die voer hy voorspoedig uit. So as 'n man nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behae is in God se woord en hy oordink sy woord gedurig deur, dan het jy 'n belofte van die Here God die Almagtige, dat jy soos 'n boom sal wees wat langs waterstrome geplant is. Julle, en as ons daaraan dink, daai boom steek sy wortels in die grond, daai grond eintlik onder hom is deur die water nat grond. So hy's gedurig deur sy wortels nat. En as jy na hom gaan kyk, dan sal jy sien, jog, maar hierdie boom lyk so mooi. Hy lyk so gesond, né? En dit is hoe dit met jou sal gaan as jy gedurig deur in sy teenwoordigheid, in sy woord en 'n liefde vir sy woord en jou dan weghou en onthou van die wêreld. Dan sal dit met jou so wees. Jy sal soos daai boom wees, né? Wat ook dan sy vrugte gee op sy tyd. Vers 4. Hy sê so is die goddelose mense nie, maar soos kaf wat deur die wind verstrooi. Weet julle wat, die goddelose mense, hulle word weggewaai. Wat hulle beplan, kom tot niks. Maar die Here sorg dat die planne van die regverdige uitgevoer word. Julle, en daarom wil ek vir julle sê, kom ek en jy, spandeer ons tyd met die woord van die Here, want dan kom die Here agter ons aan, dan kom die Here met sy liefde, dan kom raak die Here ons deur sy gees aan, en die Here sê, alles wat ons ons hande aanslaan, daarin sal ons geseënd wees. Julle, dan is ons deur die Here geseën. En weet julle wat? Dan gaan dit met ons goed gaan in ons lewens. Want weet julle, daar is 'n soeke in ons na God. Dan is ons daai boom langs waterstrome. En ons wortels is altyd nat, ons blare is altyd groen en dit sal goed gaan met ons in ons lewens. So toe ek hierdie Psalm 1 weer lees, toe besef ek net, Here, dankie vir Psalm 1 en dankie dat ons Ons tyd aan U kan spandeer, ons harte teenoor U kan oopmaak en U liefde kan soek, Here. So kom ons maak ons oë toe en kom ons bid saam oor hierdie Psalm en dat die Here ons sal help om 'n begeerte in ons hart sal hê om ons lewe so in te rig. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, en ons dankie dat U ons lei deur ons lewe om ons lewens so in te rig, soos volgens Psalm 1. Here, die regverdige man, vra U om ons te help en ons te lei, Here, sodat ons altyd deur in U liefde, in U guns en in U weë kan wandel. Ons bid dit en ons dankie en ons ontvang dit in Jesus se naam. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.